ek gaan graag probeer om, ek verstaan ook, dis Moedersdag, ek weet daar is mense wat graag saam met hulle families wil wees wanneer hulle ry na die diens. So, ek wil nie onnodig lang praat nie, ek vertrou die Here net dat hy vir my sal krag gee om sy woord te bring, dat het kan deurkom soos hy graag dit wil hê. Nou, ek wil vanoggend so 'n paar oomblikke net 'n bietjie met u praat oor die gedagte daarvan dat elk een van ons wat hier is vanoggend is erfgename. Ja, miskien erfgename van familielid en dit is nooit lekker as 'n familielid wegval nie, maar ek dink dit is lekker as daar 'n erfporsie aan jou kant toe kan kom. En niemand het ek nog ooit gehoor wat sê nee, dankie vir 'n erfporsie nie. En ons gaan bietjie daaroor gesels vanoggend. Nou ek wil die bekendste verhaal in die Bybel wil ek vir die voorhou vanmôre en vertrou dat die Here daar uit hierdie teks iets het om vir u te sê om met nuwe moed en hoop hiervandaan te gaan. Dis natuurlik die verhaal van die verlore seun. Die woord van die Here sê 'n man het twee seuns gehad en die jongste het na hom gekom en gesê, Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. Nou net om dit vir die reg te stel, jy kan sien hier, albei die seuns het gelyk geërf. En dan, dis miskien bietjie vreemd vir ons, want in ons kultuur erf iemand eers na die afsterwe van 'n ander persoon, dan erf jy eers, maar in die Joodse kultuur en tradisie kon die seun geërf het terwyl die pa nog geleef het. So dit was nie verkeerd, want hy sê mos, hy het die goed tussen hulle verdeel. Anders sou hy gesê het, nee, ek kan dit nie doen nie. So, hier is die waarheid vandag. Ons Vader, Jesus Christus, het aan die kruis gesterf. En luister, toe hy sterf, toe kom sy testament in werking. En ons lees daarvan in Romeine 8 vers 17. Hy sê, as ons kinders is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Christus Jesus. So hier is dit vanmôre. Een ek kan deur die genade van die Here vanmôre ook sê, Vader, die deel van my erfporsie wat U vir my voorberei het, kan ek in besit neem. Ek is 'n erfgenaam van sy voorsiening. Volgens Filippense 4:19. Ek gaan in al julle behoeftes voorsien na die rykdom van my genade deur Jesus Christus. Ek het dit geërf. Ek het Efesiërs 1:3 geërf. Al die geestelike seëning, hy sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Jesus. Ons het geërf. Ja, daarom kan ons saam met Dawid uitroep in Psalm 16 vers 6. Die meetsnoer het vir my in lieflike plekke geval. My erfenis is vir my mooi. Jy het geërf. Jy is ryker as enige ander persoon op aarde. As jy is ryker as Elon Musk, hy snaakse mannetjie. Jy is ryker as hy. Kyk 'n bietjie, wat het jy geërf? Deuteronomium 28 sê, wanneer jy 'n erfgenaam word, met ander woorde, wanneer jy Jesus aanneem, wanneer jy wedergebore word, wanneer jy by die kruis gekniel het, dan sê hy, en hier is jou erfporsie, hierdie seëninge sal oor jou kom en sal jou inhaal. Dit wil sê, ons erfporsie is, dat die seëninge van die Here is besig om agter my aan te hardloop.
maar ons glo die leen van die duivel. Ek is bedoel om arm te wees, ek is bedoel om zwaar te kry, en ja, daar is baie kinders van God, maar ek wil vandaag vir jou sê, jy hoef dit nie te aanvaar en te sê, dit is maar my lot nie. Jy kan vanmorgen na die Here kom en sê, Here, baie jare wacht ek op u, maar my erfporsie het nog nie vir my 'n werklikheid geword nie, maar vanmorgen bring die Here dalk hierdie boodskap na jou, om vir jou te sê, soos daar die Sondag, wat ek vir Niek gevra het, maak jy die deur oop en maak hom toe, om vir jou 'n nuwe deur oop te maak, omdat jy besef, jy kan ook vir jou vader sê, Vader, ek neem die deel van my erfporsie, wat jy vir my gegee het en besit, en hy sê, geseend sal jy wees in die stad, geseend sal jy wees in die veld, geseend sal wees jou mandjie, jou bakskorrel, jou ingang, jou uitgang, oh, die Here sal maak, dat jou vijande wat in jou opstaan, voor jou verslaan word, op een pad sal hulle uittrek, op een ander pad sal hulle uitgaan, en uit jou vooruit vlug, die Here sal jou seën oor jou gebied, jou huis, daar waar jy woon, jou plaas, alles waar jy jou hande aanslaan, gaan die Here seën. Broeders en susters, dit beteken dat die Here sê, as jy 'n werk aanpak, sal daar die werk goud word in jou hande, maar daar is iets oor geloof, die sorge van die wêreld het ons so oorval, ons is so besig om bitterheid en goed in ons harte te bære oor 'n onregverdige wêreld en bestellende regering, dat ons het lank al vergeet, dat ons het klaar geërf. O, loof die Here en die van u wat geliefd is, u vooruit gegaan het, jy is miskien hartseer vandag, maar had het nog meer as jy geërf. O, hulle sien wat die engele sien, hulle hoor wat die engele hoor, hulle sit langs Jesus by die troon, is dit nie ongelooflik nie, ons erf soveel op aarde, dan is daar nog 'n ewige lewe ook. O, gaan lees weer, daar die seëninge van die Here, as so baie van hulle, ek kan dit nie allemaal vir u lees nie, baie gelowig is, is vreselik bekommerd oor vloeke, en oor die krag van Satan. Ek het in my bediening baie keer, het mense na my toe gesê, pastoor, kan dit nie dalk wees, dat iemand te vloek oor my uitgespreek het nie, dis hoekom my kar se linker voorwiel afgeval het hierdie week, en volgende week, my klats het ook toe nou geglei en gebreek, en toe ek by die huis kom, toe ry ek teen die posbus vas, en ek wonder net, is daar nie dalk 'n vloek oor my lewe uitgespreek nie, ek ervaar net, daar's moeilikheid by die huis, my liewe broeders en susters, kan ek vir u sê, wat het jy geërf, toe jy die Here aanneem, luister 'n bietjie mooi, wat sê 1 Johannes 5 vers 18, hy sê, en as, hy sê, die saad van God bly in jou, en luister 'n bietjie mooi, en die bose het geen vatplek aan jou nie. Dit is jou erfdeel. Dit is jou erfdeel. As jy glo, daar is 'n vloek oor jou, dan is dit negatiewe geloof en maak jy 'n deur oop vir die vyand. Maar ek wil vanmorgen sê in die naam van Jesus, as jy soek na die Here, as jy soek na sy guns, as jy klaarspeel met sonde, as jy nie toelaat dat daar dinge in jou lewe is nie, wat 'n deur oopmaak vir die duivel nie, dan is jy beskut deur die Allerhoogste, en leef jy in die skaduwee van die Almagtige, dis jou erfdeel. Halleluja. Die lang daarna net die jongste seun alles by mekaar gemaak, sy erfporsie, en weggereis na 'n ver land. Dit was ook nie 'n fout nie, maar hier kom sy fout. Hy het sy eindom verkoos, deur losbandig te gaan lewe. Liewe broeder en suster, met respek, so baie kinders van die Here verkoos die seëninge van God. Hy seën ons by ons dienste, boodskappe, oggendoordenkings. Hy seën ons by te werk, hy seën ons by die huis, ons het kos, ons het alles. Hy gee my 'n bediening, hy salf my. Ek wil graag vanoggend vir u sê, jy het nie nodig om kerk toe te kom, net om staande te bly nie, om hier 'n fix te kom kry nie. Nee, jy is klaar gefix. Jy is klaar gefix, man, jy is reg. Dit is wat jy gehoor iemand sê, daai ou het 'n
20 miljoen rand geërf, hy is gefix. Hy is gefix. Ek onthou, ek het een paneelklopper gehad daar op vryheid en dan, en sy is so 'n bietjie my motor vir my regklop en regmaak en so, en dan sê my pastoor, jy is nou weer gehoek, jy is nou fine. Alles is nou weer reg. Jy, broeders en sisters, ons het al hierdie seëninge van die Here. Maar soms wonder ek of ons werklik waar hierdie seëninge waardeer en of ons dit nie mors nie. Ag, ek wil nie vanmôre praat oor al die verkeerde dinge wat mense doen nie. Maar ek wil toch vanoggend sê, ek dink in Jesus Christus sy hart moet dit 'n verskriklike pyn wees as hy sien dat daar die dierprys van Golgotha word deur sy eie kinders vermoors. Ons vat nie ons erfporsie nie. Ons vat nie ons erfporsie nie. Luister, ek wil vir u sê, as ons gedurig die wil van God minag, die woord van die Here wat na ons toe kom verwerp en 'n opening maak vir die duiwel, moenie 'n fout maak nie. Satan sal jou net soos hierdie verlore seun pele laat eet saam met die varke. Jy moet jou skuiling in Jesus behou. Maar wat hy reg gedoen het, broeders en susters, hy het tot homself gekom. Hy het homself besin. Hy het besef, hierdie pad wat ek nou stap, is 'n pad van die dood. En hy het besluit, dit is nie ek hierdie nie. Ek het aan 'n pa. Ek het aan geërf. En vanoggend hoor ek die Here sê, vir iemand en vir my en vir elkeen van u, dis tyd om tot jouself te kom. Kom tot jou sinne. Lukas 22:31, die Here sê, Simon, Simon, kyk die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. En dan sê Jesus hierdie verskriklike woorde, hy sê, en in die laaste dae sal die liefde van die meeste verkoel. Ek sê, ag Here, asseblief, ek wil my erfporsie veilig bewaar, mag ek tog net nie verkoel nie, want in Openbaring sê hy, as jy nie warm is, of ook nie koud is nie, maar lou is, sal ek jou uit my mond spuug. Ek wil graag vanoggend sê, broeders en susters, ons leef in 'n bose wêreld, 'n bose wêreld. En in hierdie wêreld is dit tyd vir ons om tot onsself te kom. En hy het opgestaan en hy het na sy Vader toe gegaan. Ek wil baie graag vanoggend vir jou sê, die Here sê, kom staan net so 'n bietjie by jou Vader. Ek het 'n wonderlike, dis 'n uur lang boodskap, as jy nou iets wil goed doen, gaan Google dit op YouTube, al wie jy dan moet intik is, Run to the Father Horse, en daar is 'n man wat 'n wille perd, in een klein kraal het, daar is 'n gehoor, daar is 'n orkest, hulle sing, What do I do, I run to the Father, en dan, ek dink die laaste stukkie is net hier. Just learning a little bit about the conditions that... Daar was nog nooit 'n saal op sy rug nie. I'll say the home that she came out of. She's actually pretty comfortable. Brian, come on boy. So I'm purposely making as light of this as possible, because to her this is a big deal. Like this is... a little bit of a trauma response. This is out of control. I don't know what to do. And the worst thing I can do is focus on what she's doing wrong right now. She's finding her peace. She's figuring it out. She's self-soothing. Oh. Yeah. Sometimes we don't know what to do other than just run to the Father and say, Papa, help. Halleluja, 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 halleluja. Ek hoor vanmôre, luister, hy sê,
En toen hy nog ver was, het sy vader hom gesien. En hy het innig jammer vir hom gevoel. Jou hemelse vader voel vir jou innig jammer vanmôre oor die krisis waarin jy is. Oor die dinge wat jy in jou hart dra. Oor die laste en die bekommernis wat jy het. Hy sê, en hy het gehardloop en hom omhels. Ek wil vanoggend vir jou sê, run to your father. Run to your father. By die Here is jy veilig. Die disippels sê vir Jesus, wys vir ons die Vader. Jesus sê, kyk na my. So lyk die Vader. En hoe was hy? Hy was die een wat, die wat hom gespieg het en geslaan het, die wat hom geminag het, die wat hom vraat en 'n wynsuiper genoem het, die wat teen hom gedraai het, Judas wat hom verraai het en Petrus wat hom verloon het. Die kwaad doen aan die kruis. Hy kom vanmôre en ek sê vanmôre vir u, dit maak nie saak waar jy is in hierdie oggenduur nie. Ons is allemaal nog mense. Ons het allemaal nog vlees ook. En Paulus het ook by geleentheid gesê, wie sal my verlos van die vlees? Want die dinge wat ek moet doen, doen ek nie. Maar dit wat ek nie wil doen, nie doen ek. En ek sê vanmôre vir jou, dit maak nie saak hoe jy God sien nie. Maar ek sê vanmôre vir jou, die Here is nie met 'n sweep in hierdie kerk vanoggend nie. Hy is vanmôre hier met liefde. Hy soos hierdie man wat sê, sal het help, ek slaan hierdie perd nou, sal het help, ek vloek op die perd, sal het help, ek skop hierdie perd. Hy sê, nee, los hom, wys hom net. Daar is kalmte en vertroue by my. En wat het die perd gedoen? Hy kom druk sy kop teen hom vas. Ek sê vanmôre vir jou, God is nie hierom jou te slaan nie, man. Jy gaan ook nie vanmôre minder dink van jou as wat jy moet nie. Jy is 'n erfgenaam van God en 'n mede-erfgenaam van Jesus Christus. Ek wil net afsluit deur te sê, net vanaand daar kom. Die broer by die huis, toe die seun daar kom, het die pa vir hulle feestmaal voorberei, en hy was in die veld, en hy hoor het, en hy sê vir die diensknegte, wat is geleid is dit, sê nie, jou broer het teruggekom, jou pa het vir hom 'n feestmaal berei, en die Bybel sê, sy broer het kwaad geword, en hy wou nie binne gaan nie. Somtijds lyk dit vir my, daar as gelowig is, wat as die Here ander gelowige seën, ek weet nie of daar, is dit een geestelike jaloesie, of 'n afguns, jy weet, as jy nou een spikspunt in die nuwe kar vanmôre hier staan, dan kyk, ek is so lief vir die nuwe kar, jy moet net daar binne ingaan om te gaan ruik, hoe ruik, daar is iets wat het in 'n man doen, kyk, dit wat parfum vir 'n vrou doen daar leer vir 'n man, dit maak dinge in jou los wat jy nie geweet het nie, jou hand gaan sommer net aan die gang en jou kaart kom net uit. Maar as ek hom sien vanmôre hier, en ek sien, dit is Tony se, en dan gaan ek hom sê, Tony, kom, ons bless hierdie kar, man, ek seën die Here, ek moet maar ou 2042, Mercedes hier ry, maar Tony het 'n nuwe kar. Nee, my broers en susters, as die Here my, ek is mos deel van die gesin, as die Here my gemeente seën, dan seën hy my ook saam met hulle, ons is mede-erfgename, halleluja. Kan ek net vanmôre vir die sê, dikwels dink ek, hou ons onself uit die seëninge van die Here, ons mis daar die erfdeel, ons vernietig onself, omdat ons nie bereid is om mekaar te vergewe nie. Kyk wat verloor hierdie broer, hy staan buite in die koue, hy is honger, binne is daar fees, daar is die vetgemaakte kalf, daar is kos, daar is... Wel, ek dink daar was seker wyn ook, maar ek sê nou nie, jy moet nou gaan wyn drink nie, maar daar was alles. Alles wat jy kon soek was daar. Maar hy is vies vir sy broer en hy staan hier een kant buite en kry koud en bly honger. Broeders en susters, baie mense het in hulle harte tralies. Hulle het 'n tronk daar geskep.
En binnen in daar die tronk hou hulle die persoon wat hulle leed aangedoen het gevangen. Hulle hou hom daar binnen. En elke keer omdat hy hier is, dink hy weer aan hom wat door jou die onrecht aangedoen het. En jy dink vir jouself, jy troetel daar die verbittering, jy troetel daar die seer, jy troetel daar die verlies wat jy gehad het. En weet jy wat? Dit raak daar die persoon glad nie. Uiteindelik kom jy achter, dit was toe al die tyd nie hy wat binnen in die tronk sit nie. Dis ek. Want dis net ek wat skade lei. Die Heere sê vanmorgen, ek het gekom om tronkdeure oop te maak. En jy kan vanmorgen, as jy bereid is om te sê, Heere, hier kom ek. Onvoorwaardelik. Vandag maak ek klaar met die seer van gister. Dit wat ek nie verstaan nie, sit ek aan die voete neer. Hulle wat my die onreg aangedoen het, spreek ek vry. Nie terwille van hulle nie, terwille van myself. Sodat ek my volle erfporsie in Christus in besit kan neem. Broeders en susters, dit hang alles van jou af vanmôre. Een mens kan een erfporsie weier. Sê nie, ek wil niks van hy ou het, ek wil niks van sy geld hê nie. Hy wil my nou met sy geld regeer, niks van hom hê nie. Jy kan jou erfporsie weier, in jou eie lewe lewe, in jou eie battles fight. Maar daar is 'n God, wat sy seun gestuur het in sy gees, wat jou innig lief het, meer as enige iemand in jou gesin, in jou familie, en wat een erfporsie vir jou uitgesit het, en hy wil vanmorgen vir jou sê, kom vat dit, neem dit in besit, kom ons sluit ons oë, halleluja, halleluja, Heere Jezus, Heere Jezus, dink ek in die ou liedjie wat die eerste ou Pinkster mense gesing het, skuil net by u, skuil net by u, o rots van die eeuwe, ek skuil net by u. En vanmôre, Here, vertrou ek dat niemand in hierdie kerk ooit hierdie beeld van daardie willeperd sal vergeet nie, want ons is eintlik maar daardie willeperd, Here, wat probeer om ons eie sake te hanteer. Maar u staan geduldig en wag totdat ons besef die veiligste plek is naby u. Naby u. Ek wil naby aan u wees. Ek wil naby aan u wees. Ek wil naby En Heere, in hierdie oomblik ervaar ek in my gees dat die Heere is besig om nou manne, vrouwe aan hulle hand te vat. En ek vraag vir George of hy nie net vir my wil speel, be still and know that I'm God nie. En dan gaan ons klaar maak vanmorgen en ek wil toch so graag vir jou vraag, sal jy nie maar vanmorgen opnuut hier na die altaar toe kom, en ek wens daar was tyd om vir elkeen van u te bid vanoggend. Maar vat net hierdie gedagte vanmôre. Christus se testament het in werklikheid gekom. Wil jy saam met ons staan? Be still and know that I Net so een van die voorsangers. Be still and know I am God. Be still. In thee, O Lord, I put my trust.
dis toe ons vanoggend inkom en ons sit hier, toe sê die liefde vir my, hier is een besondere vrede vanoggend hier. Hier is een stilte. En ek dink ons Vader wil net vanmorgen vir ons bietjie sê, ek maak die storm vir jou stil. Daar is rus by my te vind. Daar is vrede vir jou gemoed. Daar is oorgawe vanmorgen. Laat my toe vanmorgen om jou te ontslaan van die kettings waarin jy gebind is. Ek het so baie wat ek vir jou wil gee en deur jou wil doen. Wees jy net stil en weet dat ek is jou God. En wie en nou Heere Jezus, ek dank U vanoggend dat daar nou dinge gebeur in mense se lewens. Ek dank U nou, Heere, dat U Gees getrou is. U woord sê, die Heilige Gees sal die woord lewend maak. Sodat dit nie maar net nog 'n boodskap is wat ek gehoor het nie, maar dat het my lewe kom impakteer en ek vanoggend sê, Heere, ek maak nou 'n koersaanpakking. Ek begin nuut leef soos 'n mens wat geërf het, 'n mens wat geërf het in Jesus Christus, en ek gaan my volle erfporsie uitleef tot eer van die naam van die Here. Dankie Vader dat U in die groot genade verstaan dat ons U soms faal, Here, en ons bely dit vanmôre. Maar een ding, Here, we will never let go. Ons sal U hand nooit los nie, Here. Al stel ons U soms teleur, my God, we have decided. I have decided. I have decided